Goeiedag. Hierdie is nog 'n video oor waarskynlikheid waar ons met formulemanipulering gaan probleme oplos om 'n onbekende te bepaal. Onthou, ons het die drie formules wat ons gebruik hoofsaaklik tot en met graad 12, dan kry ons weer nuwes en extras. Die eerste een is dat onderling uitsluitende gebeurtenisse gebruik hierdie een, die waarskynlikheid van A of B is die waarskynlikheid van A plus die waarskynlikheid van B. Die onafhanklike gebeurtenisse is die waarskynlikheid van A en B. Die waarskynlikheid van A maal die waarskynlikheid van B en dan die hoof wat ek noem dan identiteit by waarskynlikheid is die waarskynlikheid van A of B is die waarskynlikheid van A plus die waarskynlikheid van B minus die waarskynlikheid van A en B. Hy sal dan ook op die formulekaart wees in matriek. Ons moet elke keer net besluit wat die een van hierdie drie gaan ons gebruik deur ordentlik te lees wat hulle sê. Ons lees die eerste probleem. Indien A en B onderling uitsluitende gebeurtenisse is, te beteken, hulle praat oor daai boonste formule. En hulle sê vir ons P van A is 0,18 en P van A of B is 0,45, bepaal dan P van B. Wat ons gaan doen, ons gaan die formule neerskryf. So die sleutel was, onderling uitsluitende gebeurtenisse, geef ons dan hierdie formule. Wat ons nou gaan doen, nou vervang ons net die bedragies daarin en bereken die onbekende. Nou is dit 'n gewone vergelyking met een onbekende. Ons vat net die 0,18 en ons minus dit aan daai kant. Wat so sal lyk en dan doen ons uit die berekening op die sakrekenaar. Sodra jy in hierdie afdeling uit die woorde wat jy kry in die probleem wat hulle vir ons skep, kan agterkom wat die een van die drie formules ons gaan gebruik, dan kan jy net substitusie toepas en die onbekende uitwerk. Goed, hier is ons tweede probleem. Ek hou maar die formules hier in die hoek, dat ons kan besluit wat een ons wil gebruik. Ek lees die probleem. Gebeurtenisse A en gebeurtenis B is twee onafhanklike gebeurtenisse. Onafhanklike gebeurtenisse, onafhanklike gebeurtenisse. Indien P van A 0,34 is, of P van A en B 0,17 is, bepaal dan die P van B. Ons kies dan ons toepaslike formule. Die woord onafhanklik het my hierdie formule laat kies. Dan vervang ons net in die vergelyking in, wat dan so sal lyk. Dan los ons net op vir P van B, deur die 0,34 daar te gaan indeel. Dit doen ons sommer met die sakrekenaar, en dan kry ons die waarskynlikheid van B is 0,5, wat die oorspronklike vraag was hierbo, bepaal die waarskynlikheid van B. Sterkte met die volgende video.